Le beurtkrag, hierdie heinings lam. Is daar 'n korrelasie tussen huisbrake en daar wanneer Eskom die kragtoevoer knip? Dis wat Netwerk 24 wou weet. Ontmoet Dave Casey, besturende direkteur hier by Beagle Watch, een van honderde sekuriteitsmaatskappye in Johannesburg en landwyd. Dit is in hierdie kamer waar dit registreer wanneer hul kliënte alarm maak. So, teiken die we dan beurtkrag? Daar is geen stijgende misdaad as gevolg van of tydens beurtkrag op hierdie stadium nie. So ons statistiek dui daarop aan dat daar geen verskil is. Op hierdie stadium in ons area spesifiek is daar huisroewe en die huisroewe is opportunistiese mense. Hulle ry rond in die area. Hulle soek huis waar die hek oop is. Mense is besig om in of uit te ry of die bediendes op pad in of uit en hulle sien dit as die geleentheid om by die huis in te kom. So daar's geen inteendeel. Ek sou sê ons het nog nie roof gehad tydens die kragonderbrekings nie. Maar Kristal Fourie, besturende direkteur van MUA Insurance Acceptances, bied 'n ander perspektief. Ons het nou aan die einde van laas jaar toe beurtkrag nou ewe skielik weer op ons afgekom het agtergekom dat ons 'n verhoging in die eise kry rondom inbrake wat plaasvind gedurende die tyd wat die alarmstelsels nie werk nie. En inteendeel het ons in die Kaap 3 baie groot inbrake gekry wat nogal vir ons skrikwekkend was. Dit was al 3 van hulle was hier in die omgewing van R500,000. En ek dink die rede daarvoor is mense dit het so vinnig op ons afgekom in die einde van laas jaar en mense was nie regtig daar voorbereid gewees daarop nie. So wat gebeur is jou krag gaan af en jou alarm is nie gestel nie en jy gaan uit om iets te gaan kry om te eet. Of jy gaan na 'n area waar daar nie beurtkrag is hierdat jy daar kan gaan eet of tyd spandeer en in daai tyd staan die huis mos nou blootgestel. Vraag is, voel jy kwesbaar tydens beurtkrag? Ons sal graag van jou wil hoor. Stuur 'n e-pos na nuus@netwerk24.com.